Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dit vat nie baie om raak te sien dat ons in onsekere tye leef nie. Kinders sien hoe hulle ma's en pa's hul werk verloor. Mense sien hoe hul spaargeld opraak en hul beleggings in sommige gevalle amper oornag ineenstort. Maar ek wil jou vanoggend aanmoedig om nou meer as ooit van tevore God te vertrou vir sy voorsiening. Ongeag die ekonomiese omstandighede, het God voorsiening beloof vir mense wat hul vertroue in hom plaas. Psalm 92 vers 13 sê: Die regverdige sal groei soos 'n palmboom. Hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Die King James Version sê: The righteous shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Wat dink jy bedoel God dat mense wat hom dien soos 'n palmboom sal floreer? Die meeste spesies palmbome groei in woestynklimate. Hulle verdra hoë temperature, min reënval en sterk winde. Palmbome kan floreer waar ander bome sou verdor en sterf. God sê dat ons wat hom dien sal floreer wanneer dinge rondom ons verdor. Die omstandighede rondom ons beperk nie God om vir ons te voorsien nie. Palmbome se wortelstelsels is ook van so 'n aard dat hulle maklik hul pad onder die droë, skuivende sand vind en so stabiliteit vind waar ander bome nie sou nie. Net so is ons wortels in die gees en die woord van God. In 'n wêreld van vrees en onsekerheid het ons 'n sterk fondament waar ons steeds die vrede van God ervaar. Anders as die meeste bome wat 'n houtagtige dooie buitenste laag het, is die hele stam van 'n palm lewendig, wat dit baie buigsaam maak. Palmbome kan in orkaansterkte winde buig wat ander bome sou breek. Storms in ons lewens sal kom, maar God se beskerming omring ons en ons sal nie breek nie. Ons sal met oorwinning deur die storm kom. Om tyd te spandeer om God se woord te lees, te vas en te bid, ongeag die omstandighede, sal jou sterk wortels in jou geloof gee, gereed om enige storm in die ekonomie, jou gesondheid, jou familie of jou werk te weerstaan. Here, al is ek kwesbaar en voel ek soms swak, vertrou ek op U onbeperkte krag om my deur hierdie moeilike seisoen te help. Versterk my geloof en vul my met hoop sodat ek kan floreer in hierdie storm. In Jesus naam bid ek dit.